Nicolaas, jy was baie sterk in wiskunde op skool en na skool het jy besluit om aktuariël te gaan studeer. Jy het ook klaargemaak as 'n aktuaris. Daai keuse om aktuariël te gaan studeer, hoe het dit gewerk? Ja, ek het 'n rigting gesoek wat mens jou wiskundige en jou analitiese vermoëns kan gebruik en ek was baie bevoorreg om my matriekjaar die geleentheid te kry om 'n gesprek met Marinus Daling te hê. Nou hy was natuurlik aktuaris en in daai tyd natuurlik baie bekende sakeman. En in daai uur het hy my oortuig dat aktuaris die rigting vir my is en hy het my oortuig dat dit 'n baie goeie platform is vir die besigheidswêreld. Nou goed, ek is al weg met die plan om aktuaris te word. En mens weet nie heeltemal waarvoor jy jou inlaat nie. Jy weet daar op Stellenbosch Universiteit, ja, ons het daar studeer. Ek meen ons het baie kere die aktuariële studente daar in die biblioteek gesit terwyl baie ander studente allerlei sosiale bedrywighede gedoen het, maar dit was nie moeite werd gewees. Ek dink mense moet in ag neem dat die aktuariële beroep is baie gespesialiseerd en is maar 'n klein groepie mense wat dit studeer. Byvoorbeeld 20 jaar gelede toe ek klaargemaak het, was al maar 320 aktuarisse. Vandag het die syfer 'n bietjie toegeneem, dis nou so 820 aktuarisse, maar is nog steeds min as jy na sekere ander beroepe kyk. Jy begin toe by Momentum as 23-jarige in 1991. As 29-jarige word jy hoofaktuaris van Momentum. Daai Momentum se groei na vandag toe, dit was fenomenaal. Hoe beskryf jy dit? Ja, ek dink dit is baie interessant om te kyk na die groeitraject van die groep oor die laaste 20 jaar of so. En om dit nou in perspektief te stel, die MMI groep waarvan Momentum vandag deel is, maak seker so 2,5 miljard rand wins per jaar. Nou dit neem die MMI groep net 2 werksdae om soveel wins te maak soos wat Momentum 20 jaar gelede in 'n hele jaar gemaak het. So is fenominale groei oor tyd. Nou, hoe is dit bereik? Ek dink die groeitraject van Momentum het in hierdie 92 begin toe R&B ingekom het en Momentum oorgeneem het en het gehelp om die regte kultuur te vestig. En die plan was eenvoudig. Ons moet groei met 'n kombinasie van organiese groei en koöperatiewe transaksies. Was natuurlik baie koöperatiewe transaksies oor die jare, maar as ek 4 kan uitsonder, het begin by 'n transaksie met Lifecrow, toe later 'n transaksie met Southern, toe 'n transaksie met Sage en dan natuurlik meer onlangs die samesmelting tussen Momentum en Metropolitan. Jy praat van toe Randstad Bank betrokke geraak het. Jy het die voorreg gehad om met Paul Harris, GT Ferreira, Laurie Dippenaar te werk. Wat bly jou by? Ja, ek was baie bevoorreg om oor die jare baie blootstelling te kry aan Paul Harris, GT Ferreira en Laurie Dippenaar. En ek dink as mens kyk na hulle is natuurlik uitsonderlik suksesvol entrepreneurs, maar hulle vul mekaar ook natuurlik uitsonderlik goed aan as driemanskap. Ek dink dis baie eenvoudig die beginsels, die ding wat ons van hulle geleer het is die eerste ding is 'n baie soliede en gesonde waardestelsel. Integriteit is vooraan met alles wat jy doen en jou reputasie is ongelooflik belangrik. Saam met dit het hulle natuurlik die vermoëns om te kyk na innoverende geleenthede, maar ook die vermoë om besigheidsgeleenthede raak te sien en om die regte besigheidsgeleenthede na te streef. Ek moet miskien uitsonder dat Laurie Dippenaar van die 3 was baie nou betrokke by Momentum en was vir jare Momentum se voorsitter. So ons het natuurlik geweldig baie by hom geleer. Sy langtermynvisie, sy leierskap, maar ook sy gesonde waardestelsel. Nicolaas, een van jou voorgangers waaraan jy waarde heg aan wat hy gesê het, Hillie Meyer het gesê dat die uitdaging is om 'n komplekse finansiële probleem of 'n komplekse finansiële struktuur op 'n eenvoudige manier wat besigheidsin maak te kan oordra. Hoekom is dit vir jou belangrik en hoekom heg jy soveel waarde aan daai beginsel? Ja, ek dink dit is baie belangrik vir persone in professionele beroepe en komplekse beroepe soos ingenieurs, rekenmeesters en aktuarisse om die vermoë aan te leer om jou komplekse wêreld in eenvoudige taal te kan verduidelik vir besluitnemers. En sodoende kom jou ingewikkelde werk ten volle tot hulle reg. So byvoorbeeld het Hillie Meyer, wat een van Momentum se vorige bestuurshoofde was, ons geleer om komplekse aktuariële begrippe in eenvoudige taal vir die direksie te verduidelik. En ek onthou spesifiek, ons het baie moeite gedoen om byvoorbeeld vir die direksie te verduidelik hoe maak 'n versekeraar sy wins, iets wat in daai tyd in baie gevalle net deur die aktuarisse verstaan was, maar om dit in eenvoudige taal te verduidelik en dit help die direksie om dan goeie besigheidsbesluite te neem. Jy het as 23-jarige in 1991 begin by Momentum. En vandag is jy uitvoerende hoof van 'n groep met 'n markwaarde van meer as 30 miljard rand. Jy is uitvoerende hoof van Momentum en Metropolitan MMI. Maar dis tog waar jy ook die groep waar jy begin het. Hierdie verskynsel of beginsel om jou lewe lank by dieselfde plek te werk, dis iets wat nie deur almal gedoen word nie. Wat sit in dit vir jou? Ja, effektief werk ek nou al 21 jaar in dieselfde groep, maar ek het al daaroor gewonder, maar ek sou sê
Een rede is, ek dink ek is deel van die generasie X mense wat baie meer lojaal is aan maatskappye en miskien baie langer bly op dieselfde plek, wat natuurlik baie anders is as vandag se jong mense wat geweldig baie rondskuif, kyk na nuwe geleenthede en net baie meer oop is oor loopbaan geleenthede. Maar ek dink die belangrike rede hoekom ek in dieselfde groep gebly het, is natuurlik die feit dat die groep geweldig gegroei het en geweldig getransformeer het oor die jare. Weet, toe ek 21 jaar gelede by Momente begin werk het, was daar maar 'n paar honderd werknemers, waar vandag het die MMI groep meer as 15.000 werknemers. Daai tyd het die besigheid net in Suid-Afrika geopereer, vandag opereer ons in 12 Afrika lande buite Suid-Afrika. So die groep het so gegroei dat soveel nuwe geleenthede bygekom, dis eintlik nie meer dieselfde groep as waar ek begin het nie. Jy is uitvoerende hoof van MMI. Dit bestaan basies uit, baie mense ken dit as die ou Metropolitan en die ou Momentum. Om hierdie twee groepe saam te gooi, dis 'n Kaapse kultuur teen 'n Gauteng kultuur. Dis 'n besigheid wat betrokke is in die top end van die mark en 'n besigheid wat betrokke is in die meer die laer einde van die mark of segment van die mark. Om hierdie besighede saam te gooi en suksesvolle nuwe groep daar op die tafel te sit. As uitvoerende hoof, wat is die uitdaging daaraan? Ja, ek dink die vertrekpunt vir die totstandkoming van die MMI groep is juist dat die twee besighede mekaar ongelooflik goed komplementeer. Soos jy sê, Momentum se kleinhandelsbesigheid fokus hoofsaaklik aan die bokant van die mark en Metropolitan se kleinhandelsbesigheid meer aan die onderkant van die mark. Maar as jy die twee langs mekaar bedryf, dan dek jy die volle spektrum. Nou, ons het besluit, toe ons na die besigheid kyk, dat ons mekaar baie sterker gaan maak en dat dit sin maak om aantal besigheid doen onder al twee handelsmerke. So ons het om die waarheid te sê, buite die kleinhandelsbesigheid is daar nog 5 ander besigheidseenhede. So ons het 6 besigheidseenhede. 3 van hulle doen sake onder die Momentum handelsmerk, 3 onder die Metropolitan handelsmerk, maar daar's 'n oorkoepelende MMI bestuur wat natuurlik geweldig moeite doen om te kyk wat is die visie van die groep, is ons op dieselfde bladsy en het ons dieselfde waardestelsel oor die hele besigheid, dat daar wel sinergie is, maar dat ons fokus op marksegmente waar dit sin maak. Julle is geposisioneer waar julle derentyd van finansiële adviseurs en van tussengangers gebruik maak wanneer julle produkte versprei aan kliënte. Daai rol van die adviseur en die tussenganger, hoe sien julle dit? Ja, ek is bly jy vra die vraag. 'n Finansiële tussenganger is geweldig belangrik in die produkte en dienste wat ons aanbied. Ek dink die eerste punt is 'n finansiële adviseur moet 'n kliënt in staat stel om in voeling te wees met die finansiële realiteit van hulle besluite en van hoe hulle finansies bestuur. En dit sluit in bates, laste, inkomstes, uitgawes. Dan moet die finansiële adviseur die kliënt help om 'n finansiële beplanning te doen en finansiële doelwitte daar te stel wat uiteindelik deel is van 'n baie omvattende finansiële plan vir die kliënt. Dit is belangrik met hierdie plan wat die adviseur dan moet kyk waar is daar gapings in die plan en dan moet die gepaste produkaanbevelings te kom gegee die kompleksiteit van produkte wat daar vandag in die mark is. Maar dit is belangrik, daai produkaanbevelings moet onafhanklik wees van die kommissie wat die adviseur verdien. Dit moet in die kliënt se belang wees. Dan moet die adviseur natuurlik op 'n gereelde basis die plan opdateer en kyk, is ons besig om te vorder met ons finansiële langertermyn finansiële plan in samewerking met die adviseur. Nicolas, as jy staan in beheer van een van die grootste suksesvolle finansiële dienstegroepe en batebestuursgroepe onder andere in Suid-Afrika. As jy advies wil gee aan die mense daar buite, die persone wat finansiële produkte gebruik maak, wat besparingsprodukte of beleggingsprodukte, wat sal jou breë advies wees? Ja, Theo, ek dink dit is 'n baie basiese beginsels wat mens jouself van tyd tot tyd aan moet herinner. Die eerste daarvan is om so gou as moontlik binne in jou finansiële vermoëns te begin leef. Selfs as student, maak seker dat jou uitgawes nie meer is as jou inkomstes nie. Dan moet jy so vroeg as moontlik in jou loopbaan begin spaar. Selfs al is jy nog op universiteit, kyk of jy nie 'n bietjie kan op sy sit om in 'n langtermyn te spaar nie. Om dit in perspektief te stel, net 1 uit 20 individue in Suid-Afrika spaar genoeg vir aftrede dat hulle gemaklik kan aftree. So maak seker dat jy een van daai 20 individue is en begin baie vroeg te spaar. Dis die grootste probleem met baie mense se aftreebeplanning. Dan is dit raadsaam om op 'n vroeë stadium goeie finansiële advies te kry. Al het jy nog min om te spaar, kry 'n finansiële adviseur wat vir jou kan raad gee oor tyd en dan belê jou geld so dat jy oor tyd hopelik inflasie kan klop. Dit moet jou doelwit wees oor die langtermyn. En as jy al daai goeders doen, teen die tyd dat jy eendag aftree, gaan jy hopelik een van die 20 mense wees. Foute. Mense word baie keer maak hulle groot foute. Hulle maak foute in terme van produkte, in terme van keuses, in terme van alternatiewe. As jy kyk na wat is die basiese foute wat 'n ou kan vermy?
versoekings wat oor jou pad kom van baie aantreklike beleggingsgeleenthede vir dit te gaan as dit te goed is om waar te wees nie. Daar is nie so iets soos 'n beleggingsskema wat mens oornag kan ryk maak nie. Al daai skemas het die een of ander probleem wat oor tyd blyk nie die moeite werd te gewees het nie. Dan natuurlik 'n ander probleem is om konsentrasierisiko's te hê, om te veel geld op 'n spesifieke plek, nie al jou eiers in een mandjie te sit nie. Nicolas, in jou vrye tyd is jy 'n boer, maar jy boer met eksotiese wild en jy boer in die Karoo met eksotiese wild. Vertel my meer. Ja, Theo, mens kan nie net werk nie. Ek meen, mens moet dan 'n paar ander belangstellings ook hê. En ek moet sê, ons is baie opgewonde oor ons familieboerdery in die Karoo. Ons het 'n familieplaas naby die Gariepdam. En ons het so 12 jaar gelede besluit om te begin diversifiseer in 'n wat tradisionele skaap- en beesboerdery was, om te skakel in 'n boerdery wat na skaars wild kyk. Byvoorbeeld buffels, bastergensbokke en swart-witpense. En dit natuurlik het 'n hele totale nuwe wêreld vir ons oopgemaak in terme van die moontlikhede. Nou, ons probeer dit op gesonde besigheidsbeginsels bedryf, maar ons probeer ook baie naby die natuur wees met wat ons doen, so op natuurlike beginsels, en ons probeer by ons gesin en die familie 'n liefde kweek vir die Karoo, wat ons almal het, en natuurlik ook vir die diere in die Karoo, en om iets terug te ploeg in die gemeenskap effektief. Jy sê op gesonde beginsels. Kan 'n mens geld maak daai? Ja, ek dink dit hang af hoe jy dit meet, jy weet. Ek dink oor die langtermyn kan jy geld maak, maar jy weet wat ek baie keer al gesien het met 'n boerdery is, jy maak geld, maar dan belê jy dit net weer terug in die boerdery. Jy weet, soos my vrou het my baie keer gevra, wanneer kry ons bietjie iets uit, jy weet, maar dit gaan net alles weer terug in die boerdery. Maar daar's ook 'n sosiale element by dit in terme van die natuur en in terme van 'n liefde. Ja, nee, op 'n meer ernstige noot, mense belê terug in die plase, mense kyk na 'n gronderosie, weet jy is heeltyd besig om die infrastruktuur op te gradeer, so mense effektief is, jy weet, kyk jy na die plaas wat eintlik maar net vir jou geleen is en jy wil dit graag in 'n beter toestand vir jou nageslag nalaat.